Ons gaan vanoggend begin by die wortel van die evangelie, wat baie keer vir mense voel so 'n bietjie tree terug is, maar is eintlik die wese van alles. Is nie 'n belangrike deel of 'n ongelukkige ergernis wat ek met my saandra nie. En dit is die belangrikheid van die opstanding, maar nie die belangrikheid van die opstanding nie, wat ons daarmee maak. Ons gaan lees uit 1 Korintiërs 15, waar Paulus oor die dood praat, en hierdie gebruik as begronding vir iets wat sterker as die dood is, wat die dood moet hanteer. 1 Korintiërs 15 vers 12 sê, as ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan partij van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is, dan beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God in getuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos, is julle nog gevange in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het, verlore. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Ek het iets in die week geluister wat geweldig inspirerend was, wat mense nie eens besef nie, oor die wonder van water, hoe een verstommende element water is, en die persoon sê, water laat hom baie aan God dink, want water is die nederigste ding wat daar is. Hy kom nie met mag op jou af nie, water is, hy is nie daar. En water vloe die laagste plekke in, maar in die laagste plekke gaan gee hy lewe. Sonder water is daar geen lewe op die aarde nie, ons bid nou vir reën, Sanet nou ook bid daarvoor. Sonder water is daar geen lewe nie. En water doen dit nie indrukwekkend nie, hy vang geen plant aan nie. Hy is maar net daar beskikbaar, en wanneer die plant reg is, dan kan hy put van die water. En as hy van die water gebruik, word die plant ongelooflik gezond en sterk. Jy kan sien, as daar gesaaides is, wat baie water kry, bome wat genoeg water kry, jy sien dit, hulle lewe. En so is dit met God. God is nie oorweldigend nie, hy dwing homself nie op ons af nie, maar hy is daar, hy is heeltyd beskikbaar, so ons kan baie leer by water oor God. Aan die interessantheid wat die persoon sê van water, is dat water altyd 'n plan maak. As hy loop en hy kry 'n obstruksie, hy loop in die rivier af na sy klip, dan probeer hy nie die klip ontplof of hy die pad uitkry nie, hy vind maar net weer sy pad om die klip, en hy gaan aan en hy doen net sy werk. Hy laat hom deur niks van struik bring nie. Ons as mense baie keer laat ons maklik van struik bring deur enige stukkie weerstand wat ons kry, en dan voel ons soos 'n mislukking, en voel ons wil daai ding in die pad uitkry, maar wees net geduldig, daar gaan 'n manier uit wees, beweeg maar net om hom. En so het hy 'n reële reeks lesse uit 'n gediggie eintlik, wat 'n boeddhistiese gediggie wat uit die jaar 2600 voor Christus kom, wat hy inspirasie kry. En so kry ons talle en talle en talle inspirerende boodskapies. Dis ongelooflik hoe volop dit is. Ek het 'n familielid, hulle bly doen in Noord-Kaap, hulle stuur vir my die mooiste, goeie so mooi prentjie elke keer, met lekker slaap vannag en mag jou dag geseën wees. Ek weet nie, wie maak hierdie goed nie, want daar kom elke dag ten minste een tyd daar tot drie van hulle. Die mooiste, inspirerendste goeikies. En is goed vir ons om het te kry, dis vir ons lekker om het te kry. Maar die probleem daarmee is, dis nie anders as enige ander inspirerende ding wat enige ander persoon of godsdienst het nie. Natuurlik het mense daai rol in mekaar se lewe. Ons moet mekaar moed in praat en vir mekaar mooi goed stuur en sterkte toewens. Maar as ons wil kyk na 'n facet wat ons godsdienst uniek maak,
is dit niet dit nie. Dit kan ons ook doen, maar dit doen allemaal. Dit is niet anders nie. Maar als iemand die christelijke godsdienst totaal uniek maakt, en dit is Jezus zijn opstanding uit die dood. En dit is een beetje voor ons een probleem. Want sien jy, die ander goed maak vir ons meer sin. Ons kan lekker saam praat, as dit gaan oor mooie boodskapjes en offers bring en omgee en lief hee en so aan en vergewe. Daar is ons ook nie sleg nie. Ons is trouwens denk van die beste wat daar is. Het is nie ons wat in die bedrijf is. Maar die opstanding is so bietjie van een probleem, want hy werk lekkerder as mens klein is en jy dink nie mooi nie. Maar as jy nou mooi dink, waarom die opstanding? Waarom die beheptheid met die opstanding? En dit het ons al gelees in hierdie gedeelte. As Paulus eindelijk die selde ding oor en oor sê, is interessant, dat sê die hele tijd net, as Jesus nie opgewek is nie, is die prediking sonder inhoud, is mense wat reeds dood is, ook nie opgewek nie. Elke keer sê precies die selde woord, en sê so een dingetjie by, selde woord, een dingetjie oor, dis of jou irriteer amper, het word te erg, hy hou aan en aan en aan, praat oor die ding, die opstanding, nie, en dis deel van 58 hoofstukke in handeling 1 Korintiërs 15 waar hy dit skryf, is 58 verse wat hy hier skryf, waar hy mense moet gereed maak, dat hulle moet reg wees om die dood te kan hanteer. En heeltyd het hier die refrein in van Jesus' opstanding in die dood. Waarom die geweldige beheptheid amper met Jesus' opstanding in die dood? Vers 19, ons tekstvers sê, as ons net vir hierdie lewe, hy praat die hele tijd hoe kom Jesus' opstanding belangrijk is, hy sê, as ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die, nou ja, ons wil sê, die gelukkigste mense wat daar is, want om op jou hoop op Jesus te vestig, is een slim ding om te doen, dit is een common sense ding, as jy in Jesus glo, en jy glo wat hy gedoen het, en jy lees die Bijbel, en jy krijg al die inspirerende goed uit die psalms, en uit spreke, en al die verhalen van mense wat met hulle gebeur het, en jy is altijd van die Here bewus, jy sien hoe jy altijd in sy skepping raak, jy is altijd dankbaar, klaar, een ding wat onmiddellik boeken oor geskryf kan word, en wat jy aan die gang hou, ons moet altijd dankbaar wees. Dan is het net logisch om te sê, dat om hier in Jesus te glo, is die belangrijkste ding wat in die leven met ons kan gebeur. Maar dan kom daar een stukje bij, hy sê, as ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Dit beteken, ek wil huil oor jou. Jy sê, Jesus is wonderlik, hy help jou elke dag, en hy gee jou hoop. Ek wil huil oor jou, ek wil tranen uitbars, jy is die bejammeringswaardigste, jy is pathetisch. Sterk taal om het te sê, want dit wat ons doen is positief. Hy is nie daar teen nie. Maar hy sê, luister, daar is een ander dimensie wat jy vergeet, in vergelijking met die ander dimensie is daar eindelijk pathetisch. So, dit is een reuse poging wat ek gedoen, ek het hierdie mooie dingetje gebouw, en dit is die mooiste dingetje wat iemand ooit gebouw het, een klein gebouwkie wat ek gebouw het, maar toe ek skielik opkyk, toe staan ek langs een massieve toringboop, wat miljoene kere meer werk in, is precies daar dingetje wat ek gebouw het. So, daar dingetje op sy eie is fantastisch, maar in verhouding met hierdie ding is dit eindelijk pathetisch. So op sy eie is dit fantastisch, al die mooie goeikies wat ons uitruil, dis baie goed, maar as jy hem sit langs iets anders, sê jy skielik, oeg, jimmelkie, hier is pathetisch. En wat is hier die ander geweldige ding? Hier die ander geweldige ding? Hy sê, is die opstanding. Want sien, die opstanding is die illustratie van iemand wat die grootste onmoontlikheid oorwin het. En daar onmoontlikheid was die dood. Die dood het net een finale. Alles sê, jy kan vir hom nie sy stap nie. Die oomblik as mens word, is jou sterfdatum klaar bepaal. Jy sal sterf, weet het, dis dit. Die dood het nie die mag. En het die geneigtheid om betek keer op een goeie tyd op te dag, betek keer as ek opgelewe, moeg vir jy lewe, en ek sê, kan ek het asblieft doodgaan. Goed, dan is het goed, maar dan het hy een ander geneigtheid om mens baie keer te kry, wanneer hy nie reg is nie. Wanneer hulle nie wil nie, of die ander mense nie wil nie. So die dood is voortdurend in moontlikheid, ons allemaal is net een hartklop van die dood al weg, net een hart, as jou hart een klop mis, is jy hier dood. So naas ons in die dood, ons raak al gewoon aan, ons wacht nie vir elke volgende klop, en sê, dankie, het nog eens al geklop nie. Ons is verskrikkelijk na in die dood. En ons besef nie dat dit wat Jesus kom reg gekry het, dat hy die dood oorwin het.
Want die dood klop heel tyd, soos hy ons hart klop, is aan ons deur. En hy sê, luister, kan ek en jy met mekaar praat? Dan sê ek, weet jy wat, excuus, jy is by verkeerde adres, ek is nou 16 jaar oud, ek is nou op my beste, ek leef nou en ek is jong. Ek sê, weet, excuus, ook excuus, ek is bykie gauw gewees, sê jy weer, kom by, ga nou weer. Kom nou so op 25, so dood, excuus, kan ons weer gesels, sê vir my, excuus, ek is nou 25, jy moet net bykie jou wiskunde reg kry, dis nog, ons is nog nie vir jou nie. Betek jy kry hulle, en dit is traumatisch vir ons, dit is die verskrikkelijkste wat kan gebeur, as daar ongeleed dood is. Maar ek kry nog, op 40 kom hy, 60 kom hy, 80 kom hy, en sê ek nog net so bykie wacht, ek het nog my een klein kind, wil ek net nog sien, groot word en so aan. So die dood kom klop gereeld ons deur, maar op een sekere punt, sê baie geluk my 131ste verjaarsdag, ek kom jou al, op een sekere punt, moet ek vir hom sê, weet jy wat, goed, geniet jouself, gaan maar aan. Hy het net hierdie minachtendheid vir mense, vir lewe, die dood vernietig lewe. Die kenmerk van God is lewe, net God kan lewe maak. Die dood vernietig lewe, dit is eintlik wat hom sterk maak. Hy het hierdie geweldige mag. En toe daar iets gebeur in die geskiedenis van die mensdom, dat God het reg gekry het om die mag van die dood te breek. En dis wat Jesus' opstanding symboliseer, die mag van die dood is gebreek. Hoe lyk daai mag van die dood wat gebreek is in mense se lewens? Die Bybel leer ons dat alle mense sondaars is en daarom onder God se oordeel staan. Want God haat sonde met 'n passie, om 'n dood eenvoudige logiese rede, en dit is sonde vernietig sy koninkryk. En jy gaan nie ou wat elke dag jou bouwerk om omkeer het, elke dag is jy bezig met groot moeite om cement aan te maak en te bou, en as jy net jou muur so lekker meter hoog het, kom iemand met stamp, want die muur nog bykie broos, en hy stamp om en hy stamp om. Elke dag doen hy dit. Wat gaan jy doen? Gaan jy vinniger bou? Wat gaan jy doen? Dat is net een ding wat jy kan doen. Jy moet ontsla raak van jou muur breek, want is baie vinniger om te breek as om te bou. So God kan nie sonde in sy koninkryk toelaat nie, want sonde doen net een ding, hy bou nie sy eie mure wat hy breek nie, hy kan nie bou nie, hy is te pathetisch, hy is net een parasiet, hy kan net goed wat God mooi gemaakt het, kan hy breek. God kan, die bose, en die dood is sy favorite manier, is maar een van die goede wat die bose het om te breek, is die dood. Die dood is die ultieme teken, dat die bose vernietigend is, en dat hy kom om goed te breek. So God kan nie sonde by hom toelaat nie. En as ons die sonde in ons het, en ons word so gebore, dan beteken dit, ons mag nie na by God kom nie, want sonde steek aan. Sonde gaan Godse koninkryk vernietig. So hy moet met die mag van sonde, moet hy 'n plan maak. En die plan was dan nou, dat sy seun moes aarde toe kom, hy het nie nodig gehad nie, hy het nie sonde gedoen nie, hy is die een wat nie hoef mens te geword het nie, hy het met 'n rede mens toe geword, so dat hy in mense se plek hulle kon help, en hulle kon verlos. En hy het toe die onmoontlike reg kry, omdat hy God was, kon net hy dit doen, om hy die dood op te staan. Die oomblik toe hy dit doen, toe verander alles. Want dit beteken toe, dat hy die moontlikheid open vir mense, om die mag van die dood oor hulle lewe te breek. En God het vir hulle gesê hoe dit werk, dit beteken doodgewoon, dat jy geestelik sal moet sterf. Alle mense moet sterf. Jy sal een lichamelike sterwe, maar Jesus sê in Johannes 3, as ook een tweede sterwe wat jy moet doen, jy moet een geestelike sterwe hee. En dit beteken dat ek die beheer van my leven weggee. Wat die sondige mens was, hy was in beheer van sy leven gewees, hy het gedoen wat hy wil, gesê wat hy wil, oor wie hy wil, soos hy wil, hy mag. En daai beheer oor my leven, dat ek kan doen wat ek wil, het ek weggegee. En ek het dit vir Jesus gegee, en sê, Here, ek gee my leven nou vir u. En die oomblik toe hy sy leven vir Jesus gee, toe neem Jesus sy leven oor. En toe kan hy bly leven, want God sien toe nie meer vir hom raak nie, hy is nou dood. Hy is die straf, sy sonde is betaal. Hy sien net vir Jesus en dit wat hy gedoen het raak. So Jesus' opstanding in die dood het eintlik helemaal iets anders vir ons op die tafel gesit, en dit is die moontlikheid om vir ewig te kan leef. En die oomblik toe dit gebeur, toe het alles verander. Want sien, toe kan ons in 'n verhouding met God kom. God mag nou met ons 'n verhouding hê, want sonde is nie meer die blokkade nie. God, hy kan jou nou toelaat. Trouwens, hy is opgewonde om jou te sien. Jy kan 'n verhouding met God hê.
En hier kom ons by die unieke ding tussen die christelike godsdienst en ander godsdienste. Ons godsdienst is nie maar die uitruil van positieve gedagtes nie, positieve denken nie. Ons godsdienst gaan oor een ding en een ding alleen, en dit is een verhouding met God. En nie een verhouding waar ek maar een van een klomp is, een van sy onderdanen nie, waar die Bijbel sê waar ek een kind van God word. Nou, jou kind is nogal belangrijk vir jou. Julle weet dat ons werk eindelijk net vir ons kinders. Ons sal die ouwe die café strui vir 2 cent, wat die product meer gevat het, as wat die product moet kos. Ons sal moord pleeg vir rand, as iemand net een rand by my vat. Maar my kinders, hulle haal ons uit, betek hier uit miljoene rande uit, met swak besluit wat hulle neem met ons instaan en alles. Jou kind is net vir jou ongelooflik belangrijk. Eindelijk werk is net vir ons kinders. Waarvoor laat jou goed na? Vir my kinders. Ons kinders is vir ons geweldig belangrijk. So as jy Godse kind is, is jy een baie, baie belangrike mens. En dit is die wete waarmee God ons los. Nie dat ons maar net iemand het wat vir ons omgee en ons een raad gee nie. Ek is sy kind, ek is in een verhouding met hom. Wat beteken, ek gebruik my verhouding. Ek leer by God, ek loop saam met hom, ek praat met hom. Ek stry met hom. Ek weet, hy is altyd daar. Ek weet, ek is sy kind, ek is vir hom kosbaar. En dit word die krag in Christenisse lewens. En dit word ons boodskap in die res van die wêreld. Jy is in staat nie maar net 'n mooi lewe te leef, nie, jy is in staat om 'n verhouding met God te kan hê. Mense, maar hoe 'n verhouding met God? Ek meen, as 'n verhouding tussen alle mense, ek meen, as jy enigiets op aarde is in 'n manier is hulle aan mekaar verbind, is dit so 'n tipe verhouding? Nee. Jy is God se kind. Jy is onbeskryflik spesiaal vir hom. Jy het ophou bestaan, want jy mag nie bestaan en jy is sondig. Maar Jesus het jou een nieuwe mens gemaakt, sê 2 Korintiërs 5. Een nieuwe mens. God het oorbegin. Hy het nie die ou mens net bykie gelap en om bykie probeer recht kry nie. Hy het een nieuwe mens gemaakt. En gemeente, sonder daai nieuwe mens wees, het ons moeilikheid. En dit is baie keer die gevaar van iemand wat, soos ons vanoggend oor die doop gepraat het, groot word as ek is 'n kind van die Jesus. Voor ek het geweet het, het dit reeds gebeur. En dit is baie keer die doop ongeloofwaardig maak. Die van ons wat toe ons volwassen was, 'n besluit vir die Here geneem het, sê, weet jy wat, ek net vir jou sê, daar is bietjie ander kwaliteit in my geloof as in joune. Ek het dit in my lyf gevoel, my pa was 40 gewees, hy was alkoholis gewees, tot bekering gekom, en jy kon dit sien. Jy tot hy 80 was, hy het net een sprankel gehad, hy het net een liefde vir die Here gehad, een obsessie oor die Here, die gemaak waarmee hy een vreemdeling bygeloop en sê, hey, ken jy die Here? Het jy jou lewe vir die Here gegee? Ek het skaam gekry vir hom. Ek het hom regtig vir my as hy so begin raak. En as hy sê, kies, jy moet verskom, ek en die ou gaan net gewaar aan die kaars sit, en dan weet hy daar met hom een geestelike gesprek, en dan sê hy, Christen, sy daar uitkom. Dit was een verleentheid, en hy het vir my gesê, wel, ek sien dat jou pla, en ek kry jou jammer, want van ek my verstand het, ken ek die Here, van kleins af. So, die Here is vir my algemeen, hy is soos om te kan sien, ek sê nie dankie dat ek kan sien vir oggend, nee, tens ek een visie is, ek nie sien nie. Vraag vir iemand soos Kat, wat sikkel om te sien, vraag vir haar wat dit van werd so wees, om 'n 2020 visie vandag te kan, ek sies Katinka wat net nou gedoop het, wat dit van werd sal wees, sla jylle lewe verander. Jy sit ons kan sien, maar maak my niks, ek is, denk my gedagte, hoeveel goed ons al sorteer terwyl ons hier sit, oor ons werk môre, en hoeveel ons kwaad is, en 'n taak wat nog nie afgehandel is nie. Ek dink nie is nie vir dit ek kan sien nie. So, dis hoe mense is. So wat God is doen is, God kom na ons toe, en hy sit ons in 'n verhouding met hom, waar ek besef, hy het my 'n nuwe lewe gegee, en waar dit eintlik my krag is, en soos my pa vir my sê, ek kry jou jammer, want jy het raak gewoond aan hierdie goed, soos iemand wat kan sien, ek is eintlik spyt dat jy nie so radikale verandering gehad het nie, en ons moet mooi daaroor dink, ons as Christene, is onbeskryflik bevoorreg, dat ons God as ons Vader kan hê, met wie ons kan praat, by wie ons kan leer, in wie se diens ons is. En dis die wese van ons godsdienst. As ons wil praat oor die evangelie, gaan dit oor die vermoë wat elke Christen moet kan hê, om na enige persoon toe te gaan en vir hom te sê, ken jy die Here? Hy sê, nee, ek ken nie die Here. Hy sê, weet jy, wil jy hom leer ken? Hy sê, ek wil baie graag.
En dan moet jy vir hom kan sê, kan ek jou help om die Here te ontmoet? Die van die wat dit al beleef het, weet dat dit die grootste vreugde op die ganse aarde is. Om een gesprek, een gebed saam met iemand te hê, want onthou, dis iets baie groter as jy. Om die Here se kind te word, om daai gebed te doen waarin ek die beheer in hom oorgee, is iets wat ek nie kan doen nie, dis 'n Gods wonder. En om die lewe daarna te sien wat daai persoon leef, slaan ek dit na hande saam en sê, dit was nie ek gewees wat dit gedoen het nie, dis die Here. Maar het is een instrument gewees om die proces in die gang te sit waar die Here met hom die pad kan loop, waar die oorgang met die Here maak en die pad met hom loop. En weet jy wat is die gevaar in ons kerk? Dat ons wil Christen wees en ons wil een verskil in die wereld maak, maar daar is glad op ons agenda nie. Dis vir ons genoeg dat ons die mense by die koskas kos gegee het en hulle sê verskrikkelijk dankie meneer, nou gaan ek weer kan aangaan. Dis nie genoeg nie. Want wat gebeur as ek nie daar is nie? As ek nie daar is om goed te gee en om moed in te praat nie? Waar is die Here vir hom? Is die Here vir hom so werklik, dat hy besluiten kan neem, goeie besluiten vir sy leven kan neem, sonder dat mense naby is, want die Here is vir hom so werklik. Hy kan met hom praat. So as ons kerk dit nie snap nie, is ons eindelijk maar net bezig om mooie morele praatjies met mekaar uit te ruil en positieve gedagtes, en dit is mooi. Maar in verhouding met wat ons kan doen, en eindelijk geroep is om te doen, en net ons kan het doen, dat ons die evangelie van mense kan oopbreek, is dit hartseer, dat dit alles wat ons met oor die evangelie deel. Daar is sekere kerke waar mense nie mag lidmaat van die kerk word, as iemand anders nog nie na die Here gelei het nie. Talle kerke in die ooste, wat dynamiese kerk is, is dit die voorwaarde. Nie jy moet by ons kerk toe kom en gedoop word en so aan nie. Jy moet iemand na die Here gelei het, dan mag jy lidmaat van hierdie kerk word. Dat moet ons weer terug gaan soontoe. Want sien, wanneer ek dit doen, verander my lewe. As ek nie vermoe het om een gebed saam met iemand te bid, waarin hy sy lewe vir die Here kan gee nie, is ek geestelik ongelooflik arm. Dit moet amper iets wees wat 'n obsessie by my word. Dit is iets wat ek elke dag gebruik nie, maar ek moet minstens die potensiaal hê om dit vir iemand te kan gee. Die vermoe om vir iemand die lig aan te skakel, die vermoe om vir iemand die nuwe lewe te gee. Ek moet obsessief wees daaroor, want dit is die kosbaarste van my geloof, nie die ander dinge nie. Die feit dat Jesus uit die dood opgestaan het, dat ek 'n kind van God kan wees, dit is die kosbaarste in my geloof. Dit gee my vreugde en dit gee my waarde. So ek wil dan, en ek doen hierdie saam met u, omdat ek dood skuldig is hieraan. Ek is een slagoffer van iemand wat maar groot geword het as 'n kind van die Here. En wat nie met 'n slegte hart gaan slaap, het ek vanavond niemand na die Here toe gelei het nie. As halleluja, ek het gesê het, moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Here ontmoet. Niemand ooit na Jesus gelei nie. Wat 'n simpel lied. Wat 'n wonderlike lied. En ek kan vanoggend vir u uitdaag, as jy dit doen, en die mens voel eindelijk so bang, en nou maak ek 'n fout, nou is die persoon nie reg gewees, nie, jy doen dit nie met elke ouwe, jy kry nie, dis moet sekere mense oor jou pad kom, wat jy besef, maar ek wil dit met hom doen, ek kry nie die leiding om het te doen. As jy dit doen, gaan jy in jou leven, wel twee goed het gebeur, die ene is dat jy self minstens weet, jy is 'n kind van die Here, want jy kan dit doen as jy het nie is nie, en die tweede plek, dat jy besef, hierdie is die grootste ding wat ek nog ooit gedoen het. Dit sal vir jou vreugde gee, dit sal aanhou en aanhou. Dit sal jou besluite laat neem, soos jy nog nooit in jou leven geneem het nie. So ek wil graag met jou, dit is een eenvoudige gebed, dit is nie, want onthou die Heilige Gees doen het, en hy doen het wanneer hy mense oortuig het. Hierdie gang wat ons die vermoë moet hê, ek moet minstens die woorde te kan hê, beskikbaar te kan hê, as het nodig is, as ek besef, maar nou is die tyd, moet ek het kan hê. So is die eenvoudige gebed, wat ek bid, Romeine 10 sê, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. So dis wat ons moet doen. Jy moet met jou mond sê, en met jou hart moet jy glo dat hy die dood opgewek is. Dan is jy gered op daai oomblik. As jy het gesê het, het het gebeur. Dis waar oor geloof gaan. Geloof beteken as hy sê, as jy hom aangeneem het, word jy God se kind. Dan moet ek glo, as ek het hom aangeneem, dat hy God se kind is. Met ons hart glo ons en word ons vrygespreek, met ons mond bely ons en word ons gered.
as talle gebede. Julle kan die Gideon's Bybelkie het 'n prachtige, prachtige gebed, basies selfe gebed agter in die Bybelkie. So Frans, julle moet 'n bietjie julle ons bietjie voorsien van voorbeelde. Hierdie moet uit jou hart uitkom. Hierdie is 'n eenvoudige gebed wat die volgende element is daarin: Here, ek besef dat ek 'n sondaar is en myself nie kan verlos nie. Dis belangrik. Ek kan myself nie red nie. Ek het moeilikheid. Tweede een, ek glo dat Jesus vir my aan die kruis gesterf het. Ek glo Jesus vir my aan die kruis gesterf het. Ek gee nou die beheer van my lewe aan Jesus oor. Ek sterf dus. 2 Korintiërs 5 sê dit. En dan die baie, baie belangrike laaste een, dankie dat ek weet dat ek u kind is. Dis dit. Jy bid het saam met iemand. Jy bid het saam met iemand. Ek wil sê, as het kan, bid het saam met iemand wat reeds een Christen is, en oefen het. Maar hou die woorde beskikbaar, soos ons naam ken en ons telefoonnummer, moet hierdie eindelijk soos ons telefoonnummer wees. En die vier elemente is, besef my sonde, bely dit natuurlijk, glo dat Jesus vir jou gesterf het, gee jou lewe vir hom, aanvaar hom in jou hart. Dis dit. Want dit is wat geloof beteken. As Jesus sê, ek gee dit vir jou, dan weet ek, hy sal dit vir my gee. Hierdie was genoeg gewees. So ek gaan dit op die bord los. Ek gaan dit vir u bid, en dan gaan ons dit saam sê as gemeente. Dit is een stukkie oefening vir ons as Christene. En baie van ons ken hierdie gebed, en dit is vir ons dalk ook nodig. Ek ken ook die gebed, vir ons is nodig om te sê, weet jy wat, wanneer het jy om laas gebruik? Is dit nie ook een bietjie tyd nie? En al gaan jy net elke ochend die lewe in met hierdie ding, Here, gaan jy nie dalk vandag iemand door my pad stuur met die gebed kan bid nie, en vanavond sê, ah, daar was niemand nie, dit is verskriklik, Here, dalk morgen gaan jy iemand vir my gee. En elke dag, en al vat dit 10 jaar, dalk iewers gebeur dit, het sal jou lewe verander. Kom ons bid het. Here, ek besef dat ek 'n sondaar is en myself nie kan verlos nie. Jy kan het sê? Ek glo dat Jesus vir my aan die kruis gesterf het. Ek gee nou die beheer van my lewe aan Jesus oor. Dankie dat ek weet dat ek u kind is. Amen. Here, hoe kinderlik kan een gebed wees? Ons kan nie kinderliker as dit nie. Ons wil regtig soos kinders net aan die oor gee en sê, ons is u sin. En ons is so bevoorreg en ons glo dit. Dankie vir daardie wonder. Dankie vir die wonder van 'n verhouding. En dankie dat u naby is. Ons kom nou ook met ons gemeente se behoeftes na u toe.